Nooi my Bybels oop te maak by Romeine 8 en ek lees daar vanaf die eerste vers. Ek gaan lees vers 1 tot 9. Sê vir my amen as julle daar is. Wees ons genadig as julle nog nie daar is nie. OK. Ek wil eintlik net fokus op vers 1, maar ek gaan lees tot vers 9, en Paulus het 'n manier om 'n mens se kop plat te maak. Hy vat soveel vas in een vers, dat dit mens weke kan vat om daardie vers uitmekaar te trek. Die woord van God lees as volg: Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die Gees. Want die wet van die Gees van die lewe is in Christus Jesus, het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Want God het, wat vir die wet onmoontlik was, omdat dit kragteloos was, deur die vlees, deur sy eie seun in die gelykheid van die sondige vlees te stuur, en dit ter wille van die sonde veroordeel in die vlees, sodat die reg van die wet vervul kan word in ons, wat nie na die vlees wandel nie, maar na die Gees. Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Want wat die vlees bedink is die dood, maar wat die Gees bedink is lewe en vrede. Omdat wat die vlees bedink vyandskap teen God is, want dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie, want dit kan ook nie. En wat die vlees is, kan God nie behaag nie. Julle is egter nie in die vlees nie, maar in die Gees. As naamlik die Gees van God in julle woon. Maar as iemand die Gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Kom ons sluit die oë. Liewe almagtige Hemelse Vader, Liewe Here, help ons asseblief om U woord vandag te verstaan. Kom in my, spreek deur my, Liewe Here, en bedek my met U liefde en U geregtigheid. Help my om U woorde met U volk te deel. Sal U ons 'n leerbare gesindheid gee vanoggend. Vader, sal U ons help dat daar herstel van ons kan plaasvind. Vergewe dit wat tussen my en U nou staan. Dis my gebed in Jesus naam alleen. Amen. Ons werk tans baie met eiendomme. Eiendomme wat aan die kerk behoort, wat nie noodwendig gebou is volgens standaard nie. Ons werk met eiendomme in verskillende plekke in die ou Transvaal wat krake het. Van hulle het sulke groot krake, jy kan deur daardie kraak kyk. En dis almal gewoonlik 'n fondasie probleem. Miskien was die grond nie reg gekompakteer toe hulle begin bou het nie. Miskien is dit nie die geskikte grond nie. Miskien is dit voldoen die tipe fondasie nie aan die tipe grond waarop dit staan nie. Maar daar is net een manier hoe mens al daardie huise regmaak. Weet julle wat is daardie manier? Dis kan tog nie die huis afbreek nie en van voor af begin nie. Mens moet die fondasie oopgrawe. Kontrakteurs moet inkom, die fondasie oopgrawe, identifiseer waar die probleem is. En dan, soos die Engelsman, ek het die Afrikaans gesoek hiervoor,
gaan nou die Afrikaans gee, laat ek nou nie die Engels maar nie, miskien is julle meer vertroud met die Engelse bewoording van underpinning. Wat hulle onder die fondasie ingrou, reinforce staalbeskutting in die huidige gebreekte, gekraakte fondasie inboor en dan reg rondom die ou fondasie 'n nuwe fondasie gooi. Afrikaans staan dit bekend as staal en beton beskutting. En dit is wat die evangelie is. Staal en beton beskutting. Wie van julle wat hier sit vandag, kan eerlikwaar sê, dat u nog nooit, miskien moet ek die Engelse terme gebruik, gejudge is nie. Wie van julle is al gejudge? Wie van julle voel of julle heiliglik veroordeel word? Oor dinge van die verlede. Miskien het ons 'n verlede wat questionable is, soos die Engelsman sê. Miskien is daar iets in ons mondering wat nie na wense is nie. Ek kon onthou toe ek die kerk ingekom het, was een van my grootste struikelblokke en uitdagings was om op te hou rook. Ek het verskriklik gesukkel om op te hou rook. Maar ek weet nie of dit die grootste stryd was, my stryd om op te hou rook, of die stryd van die veroordeling wat daarmee gepaard gegaan het nie. En daar's baie ander dinge in die kerk en in die samelewing wat 'n mens voel jy is veroordeel. Wie van julle was al op skool en dan is jy ou dik bus genoem? Jy ken dit, wie van ons was nie diegene wat die kinders dik busse genoem het nie? Wie van ons is nie die wat veroordeling gebring het nie? En weet jy, dis as gevolg van al hierdie letsels wat ons van ons kindsbeen daar saamdra, die letsels van dat ek en jy net nie goed genoeg is nie. Né? En die media maak dit nog erger vandag. Die tydskrifte, sosiale media, met die perfekte mense, met die perfekte leefstyl en die perfekte wêreld. En ons sit terug en mens dink baie keer, ja, ek is net kort van 'n mislukking. Is jou en my fondasie gekraak? Verseker. Wie daardie kraak veroorsaak? Wie van u kan hier opreg sê, u het nie 'n selfbeeldprobleem nie? Ons almal het ergens iets in ons mondering wat ons selfbewus maak, wat ons negatief maak en wat ons minderwaardig laat voel. Ek wil dit nie so 'n preek verwag nie, is dit? Maar ek wil vir julle sê, daar is net een oplossing. Want die grond waarop ek en jy gebou is foutief. En dis nie jou en my skuld nie. Ons het in hierdie wêreld ingekom op foutiewe grond. Dis nie jou en my se ouers se skuld nie. Hulle het in hierdie wêreld ingekom op foutiewe grond. So wat het ons nodig? Is dat iemand sal kom en daardie fondasie waar ek en jy vandaan kom sal oopgrawe. Die probleem sal identifiseer en die nodige staal en beton beskutting op die regte plek sal insit. En wie is daardie staal en beskutting? Jesus Christus. Hy is die hoeksteen wat deur die bouers verwerp is.
As ons nie die regte hoeksteen in ons lewens het nie, gaan ons krake in ons fondasie en ons fondering hê. En dit lei tot iets veel erger. Dit lei eintlik tot godslastering in die kerk. En ek gaan nou vir julle sê, hoekom? Dat ek en jy godslasterlik raak. Want in ons daaglikse optrede sê ons eintlik, Christus is nie waardig nie. En sy offer is nie voldoende nie. Ek nooi om die Bybels oop te maak by Romeine 8. En wat ons vandag gaan doen is, ons gaan so 'n bietjie anders te kyk na die boek Romeine, en ek wil u verseker dat daar nie twee bedelings in die woord van God is nie. Baie keer kyk ons en ons sien, hier was die Joodse volk van God, en hulle het nie reg gekom nie, en die kerk is 'n nagedagtenis, is dit reg? Dis wat mense sê. So die Jode was hierso, God het 'n plan gehad met hulle, en hulle het nie reg gekom nie, en die Christelike kerk is 'n nagedagtenis. Glad nie. Die Christelike kerk vandag is Israel van ouds. God het nie 'n plan B gehad nie. God se plan is altyd om die verbond in vervulling te bring. En wat is die verbond? Glo julle nog in die verbond? Die verbondsbelofte is, ek sal julle 'n groot nageslag maak, uit julle nageslag sal daar saad kom, en deur hierdie saad sal al die nasies van die aarde geseën word. En wie is daardie saad? Jesus Christus. En dan gaan God en hy sê, en ek sal julle 'n groot nasie maak, en ek sal vir julle 'n beloofde land gee. Waarheen is ons op pad? Waar wil u en ek uitkom? By die beloofde land, is dit nie? Wat is die beloofde land? Kom praat met my. Wat is die beloofde land waarna ek en jy uitsien? Die hemel en die nuwe aarde. Dit wat God vir my en jou toeberei, waar sonde, dood, verlies, lae selfbeeld nie meer heers nie. Daar is nie twee bedelings nie. Dit is altyd dieselfde bedeling. God wat in ons werk en deur ons werk om die verbond in vervulling te bring. Wat ons in Romeine 8 dan sien vandag. Is Paulus wat 'n Jood was. Wat elke keer nog teruggaan na die sinagoges en vir die Jode verkondig dat Jesus Christus is die vervulling van die Joodse ryk. Jesus Christus is die vervulling van die verbond. Paulus was elke Sabbat in die sinagoge. Want daar was net een bedeling vir hom. En dis hoekom ons vandag so deur mekaar mengelmoes het van mense wat dink ons moet nog die feeste hou en ons moet dit doen en ons moet dat doen en ons het Israelvisie en alles. Nee, een bedeling. Jesus Christus is die totale vervulling van die Joodse stelsel. Jesus Christus is die totale vervulling van die Christenkerk. Christenkerk het nie so ontstaan in Handelinge 2 gehad nie. Nee. Die kerk het nog altyd bestaan. Die doel van die kerk was nog altyd dieselfde. Romeine is dan 'n vervulling van Christus in die verbond. Voordat ons daar kom ons gaan na Romeine 1 toe. Paulus begin so mooi daar in vers 16. Want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie. Want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Eerste vir die Jood en ook vir die Griek. Want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar. Waar word God se geregtigheid geopenbaar? In die evangelie. Wanneer ons kyk na die verlossingsplan van Christus, kan ek en jy sien, hier is dit, God is regverdig. Sy geregtigheid word hierin verklaar. Wat was die duiwel se 2 aanklagte in die hemelse howe teen God gewees? Daar's geen liefde nie, en sy wet kan nie gehou word nie. Nou kom Paulus en hy skryf, want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, want dit is 'n krag van God tot redding
vir elkeen wat glo, eerste vir die Jood en ook vir die Griek, want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar. Elke keer wanneer u sien dat iemand deur hierdie dooppad gaan, elke keer wanneer iemand net toevallig by daai deure instap, en jy ken nie daardie persoon nie, en die Heilige Gees het gewerk en daai persoon hier aangebring, dan kan jy sit en jy kan sê, ja, in hierdie persoon, in elke persoon wat hier sit, word dit geopenbaar, die geregtigheid van God. Maar die regverdige sal uit die geloof lewe. En dan net nadat Paulus gesê het, hy skaam hom nie oor die evangelie nie, kry ons hierdie verskriklike gedeelte in Romeine 1, wat die teenoorgestelde is van die evangelie. Maar ons moet dit gou en vlugtig hanteer. Vers 18 sê, want die toorn van God word van die hemel af geopenbaar oor die goddeloosheid en ongeregtigheid van die mense. Want in ongeregtigheid, luister die waarheid onderdruk. Wie is die waarheid? Jesus Christus. Hy het gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe nie, behalwe deur my. En hier kom Paulus en hy sê, God sit daar. Hy wat sy seun opgeoffer het, daar op Golgotha, wat die hemel leeg gemaak het. Kyk uit op die mensdom en hy sê, met toorn kyk hy neer op diegene wat die waarheid onderdruk. Wie is dit wat die waarheid onderdruk, waarvan Paulus hier praat? Die mense daar buite. Die ateïste. Miskien. Ek dink hy verwys meer na die mense in die kerk. Omdat die wat God geken, omdat wat van God geken word in hulle geopenbaar is. Julle moet hier luister, dit is ongelooflik. Want God het dit aan hulle geopenbaar. Hoe? Daar's tog soveel mense wat nog nie die evangelie gehoor het nie. Want sy onsigbare dinge kan van die skepping, van die wêreld af van sy werke verstaan en duidelik gesien word, naamlik sy ewige krag en goddelikheid, sodat hulle geen verontskuldiging het nie, omdat hulle, alhoewel hulle God geken het, hom nie as God verheerlik of gedank het nie, maar hulle dwaas geword in hulle oorlegging en hulle onverstandige hart is verduister, terwyl hulle voorgee dat hulle wys is, het hulle dwaas geword. En die heerlikheid van die onverganklike God verander in die gelykvormigheid van die beeld van 'n verganklike mens. So Paulus sê, wat hierdie mense doen wanneer die waarheid onderdruk is, hulle vat God en hulle bring hom af tot op die mense vlak. En hulle handel met God asof hy een van ons is. Immanuel, God met ons, nie een van ons nie. Net met ons. Die beeld van die verganklike mense, van voëls en viervoetige en kruipende diere, hulle vergeet die grootheid van God. Daarom het God hulle ook in hulle begeerlikhede van hulle hart oorgegee aan onreinheid, om hulle liggame onder mekaar te onteer. Hulle wat die waarheid van God verruil het vir die leuen van die skepsel, vereer en gedien het bo die Skepper wat geprys moet word in ewigheid. Amen. Daarom het God hulle oorgegee aan skandelike hartstogte, want hulle het vroue en natuurlike verkeer verander in die wat teen die natuur is. Paulus sê, wanneer ons onsself, ons hart verhard, is dit die einde. Dat God ons oorgee aan ons begeerlikhede. Waar ontstaan begeerlikhede? In die vlees. Dan word ons selfsugtig en God gee ons oor, maar hy kyk neer met toorn daarop. Want onthou, hy het sy seun gegee. Hy het die groot prys gegee. En nou kom ons en ons onderdruk die waarheid. En wat is die waarheid? Die evangelie. Dat God ons kan vrymaak van enige sonde, enige begeerlikhede, en God ons kan herskaap in sy beeld. Maar die mens kom en hulle onderdruk dit. Maar Paulus sê, hy skaam hom nog steeds nie oor die evangelie nie. Want hulle, wat die wil doen van God, hulle word 'n openbaring van die geregtigheid van God. En nou kom ons by Romeine 8.
En hier is waar ek en jy, ek dink dit miskry, waar ons godslasterlik optree. Lees gou vir my saam met my vers 1. Daar is dan nou totaal en al veroordeling vir die wat in Christus Jesus is. Lees ek reg? Ek wil vandag vir julle sê, maak nie saak hoe stikkend jy is, waar jy vandaan kom, wat jou agtergrond is, wat die persoon al is dit binne in die kerk, in die gemeente, as hulle jou veroordeel, oor wat ook al nie, lees vir my daardie vers. Want as ek en jy in daardie stryk, en is 'n stryk van die duiwel gaan val, maar partykeer is ek die stryk, want partykeer is ek die een wat ander veroordeel, reg? Luister, wanneer ons in daardie stryk trap, sê ons die volgende: God, of Jesus, is nie waardig nie. Die offer wat hy gebring het, is nie voldoende nie. En daarom loop ek rond, met 'n swaar las op my skouers. 'n Swaar las. Ek loop rond met 'n slegte selfbeeld. En ek kan nie my kop ophou nie. En Paulus sê nee. Daar is dan nou geen veroordeling, miskien voordat ons dit lees. Kom ons gaan net na vers 23 van die vorige hoofstuk. Maar ek sien 'n ander wet in my lede, wat stryd voer teen die wet van my gemoed, en my gevange neem onder die wet van die sonde wat in my lede is. Ek, elendige mens, wie sal my verlos van die liggaam van hierdie dood? Ek dank God, deur Jesus Christus ons Here. So dien ek self dan wel met my gemoed die wet van God, maar met die vlees die wet van die sonde. Paulus skryf dan, hy sê, dit wat ek wil doen, ek kom kort, maar dit wat ek haat, dit bly ek doen. Dan kom hy en hy skryf, daar is geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Nou, wanneer is ek in Christus Jesus? Want wat Paulus nie daar sê nie, is hy sê nie, ons kan aangaan in sondag soos ons wil nie. Hy maak nie die evangelie goedkoop nie. Om die waarheid te sê, hulle sal sien, hy maak dit baie duur nou. Maar dis belangrik dat ek en jy moet verstaan, want ek dink hierdie het 'n ewige impak op my en jou. Meer as dit. Dit het 'n impak hoe ons met ander mense daar buite handel en wandel. Dit het 'n impak hoe mense van buite af inkyk na Werner van Wyk en sy verhouding met sy Skepper raak sien en beoordeel. Daar is geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak. Wie het my vrygemaak? Wie maak jou vry? En hier is die ander probleem van die godslasterlik. Ek en jy dink, daar is maniere wat ons vir God tevrede kan stel. Die Engelsman sê, praat van pleases him. Nee, geliefdes. Nee. My en jou beste dade is nie goed genoeg nie. Ons fokus te veel op onsself. Want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak. Van die wet van die sonde en die dood. Hoe kom ek vry? Hoe behaag ek vir God? Na wie kyk God as hy na my kyk? Na Jesus. Al wat God wil sien is, wat se verhouding het Werner van Wyk met sy seun? Het ek 'n verhouding met hom? Of kan dit wees, dat ek dink dat ek deur my werke op 'n plek kan kom, waar ek goed genoeg is? Nee. As dit so was dit nie nodig vir Jesus nie. Want God het wat vir die wet onmoontlik was, luister daar. Wanneer is iets onmoontlik? Wanneer is iets onmoontlik? Wanneer dit glad nie kan gebeur nie. En hier is God. Johannes 3 vers 16. So lief het God die wêreld gehad,
dat hy sy eniggebore seun in die wêreld gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sou gaan nie. Want God het wat vir die wet onmoontlik was, omdat dit kragteloos was deur die vlees, deur sy eie seun in die gelykheid van sondige vlees te stuur, en terwille van die sonde te veroordeel in die vlees. Daar's geen veroordeling vir my en jou as ons in Christus Jesus is nie. Maar hy sê, terwille van die feit dat dit onmoontlik is op enige ander manier, het God sy seun in die gelykenis van sondige vlees die wêreld ingestuur. Nie laat sy seun enige sonde gehad het nie. Hoekom? Om die sonde te veroordeel. Geliefdes, ek wil vanoggend vir julle sê, ek en jy in Jesus bly. Al val ons, omdat ons swak is. Maar ons keer terug. Daar is nie veroordeling vir my en jou nie. Nie in God se oë nie. So ek weet nie hoe stikkend is jy en hoe laag is die selfbeeld en wat is dit wat jy saam met jy dra nie. Maar ek wil vir julle sê, die God wat ek aanbid, wanneer ek in die gees wandel, wanneer ek myself by sy voete neerwerp en my lewe oorgee aan hom en besef daar is niks wat Werner van Wyk kan doen om God se verdienste en sy guns te kry nie, maar alleenlik deur die genade van Jesus Christus in my. As ek daar kom, dan weet ek is nie veroordeel nie, maar die sonde is. Sodat die reg van die wet vervul kon word in ons. Luister. So die wet kan my nie red nie. Dis onmoontlik. En ek kan nie probeer om die wet te hou nie, want is onmoontlik. Maar nou stuur God sy seun in die wêreld. En Paulus sê, op daardie oomblik, wanneer ek Jesus aanneem en myself oorgee, is daar nie veroordeling nie. Maar die sonde in my word veroordeel. Maar nou gaan God verder. Hy gee my die gees. Luister. Sodat die reg van die wet vervul kan word in ons. Nou werk die Heilige Gees in my. Wat nie na die vlees wandel nie, maar na die Gees. Gaan gou vir my na Jeremia 31, vers 31. Kom ons gaan net gou na Jeremia 31, vers 31. Want hierdie is die vervulling van die, daai wat Paulus daar aanraak, is die vervulling van die verbond. Kyk, daar spreek die Here met dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Nie soos die verbond wat ek met hulle vaders gesluit het op die dag toe ek hulle in die hand gegryp het om hulle uit Egipte land te lei nie. My verbond wat hulle verbreek het, alhoewel ek gebieder oor hulle was, spreek die Here, maar dit is die verbond wat ek na die dae met die huis van Israel sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste. Dit is waarvan Paulus hier praat. En skryf dit op hulle hart. En ek sal vir hulle God wees, en hulle sal vir my volk wees. En hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer nie, en sê, ken die Here nie, want hulle sal my almal ken, klein en groot onder hulle, spreek die Here, want ek sal hulle ongeregtighede vergewe, en aan hulle sonde nie meer dink nie. Paulus sê hierso, daar is net een manier, en dit is wanneer die Gees van God in ons werk. Wanneer God sy gebooie op ons harte skryf, dan kan die wet van ons in ons vervul word. Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Nou wil ek vir Witbank vandag vra, wat is jou en my fokus 7 dae week? Waarop fokus ons? Wat is vir ons die belangrikste in hierdie wêreld? Wil ons regtig huis toe gaan? Wil ons regtig ons Skepper sien? Of is hierdie wêreld vir ons nog so lekker? Dat daar nog 1 of 2 dinge is wat ek graag wil bereik voordat Jesus kom? Of is my fokus
geestelik? Is my begeerlikhede in my so sterk, dat dit die vleeslikheid onderdruk? Want weet jy, as die geestelikheid onderdruk word deur die vleeslikheid, is die gebooie van God nie aanwesig in my lewe nie. Hoekom is dit? Dat daar egbreek is binne in kerke. Ek vra u. Hoekom hoor mens van egbreek binne in die kerk? Is dit vleeslik of geestelik? Vleeslik. Hoekom is dit dat daar bedrog is, diefstal, binne in die kerk? Geestelik of vleeslik? Hoekom is dit dat daar kinders is, groot volwasse kinders, wie se ouers nou op die ryp ouderdom staan, nie hulle ouers eer nie? Vleeslik of geestelik? Hoekom is dit dat daar soveel stryd en twis binne in die kerk is? Vleeslik of geestelik? Wat is ons fokus? Want wat vreeslik bedink is die dood, maar wat gees bedink is lewe en vrede. Vrede met God. Wanneer ons geestelik wandel, het ek en jy die voorreg en die wete dat ons vrede het met God. Wie van julle wil nie vrede met God hê nie? Wat is daar meer in die lewe om te bereik, as om in die aand in die bed te klim en te weet, daar is vrede tussen my en die Skepper God. Omdat wat die vlees bedink is vyandskap teen God, want dit onderwerp hom nie in die wet van God nie, want dit kan ook nie. En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Julle is egter nie in die vlees nie, maar in die gees, as naamlik die gees van God in julle woon. Maar as iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom. Het julle geestelike vrede? Ek vra. Of het ons vleeslike behoefte? Wie van julle dink Jesus kom spoedig? Wie van julle is oortuig dat die wederkoms naby is? Ek is. En ek wil vir julle sê, daar is nie meer tyd vir vleeslike dinge nie. Die evangelie, ons het so mooi gepraat in die les oor, wat die evangelie behels. Die evangelie, deur die evangelie, die werk van God in ons, stel God ons in staat om in vrede met hom te wees. Nie in stryd met sy gebod nie. Jesus maak dit moontlik dat ek en jy die wet van God op ons harte geskrywe kan hê. Sodat ek en jy met die vrymoedigheid kan loop, met die wete daar is geen veroordeling vir hulle wat in Jesus Christus is nie. Wie van julle wil dit weet? Wie wil hê dat daar geen veroordeling is vir julle in Jesus Christus nie? Nou, hoe kom ons daar? Moenie die fout maak dat ek en jy dit op ons eie kan doen nie. Ons moet ophou fokus op wat ek en jy kan doen en plaas onsself eerder net by die voete van Jesus. Gee oor aan God. Laat die Heilige Gees toe om in ons lewens te werk. Laat die Heilige Gees toe om die verbond in vervulling te bring, deurdat die verbond op ons harte geskryf word, die wet van God. Sodat wanneer ons deur hierdie lewe loop, ek en jy die gemoedsrus kan hê dat daar vrede is. Is u stikkend? For sure. Is ek stikkend? Geen twyfel. Maar niks anders te kan my heel maak as Jesus Christus nie. Is julle bereid dat die groot geneesheer die grond in julle bietjie kom omdolwe?
Is julle bereid dat daar gate in ons stikkende fondasie geboor word, wat nie noodwendig lekker is nie. Dis nie noodwendig lekker as die grond om ons omgedolwe word nie. Dis nie noodwendig lekker wanneer daar koud, nat, nuwe konkreet, sement om ons gegooi word nie. Maar weet julle wanneer raak dit lekker? Wanneer daardie staal en daardie sement hard word. Wanneer die krake en die barste ophou uit mekaar uit beweeg. Wanneer dit nader aan mekaar kom en daar herstel kom. Ek wil net vir julle vanoggend verseker, Jesus is waardig en was waardig. En daarom sit hy aan die regterhand van God en heers oor die heelal. En tweedens, Jesus Christus se offer vir jou en my was voldoende. Ek en jy hoef nie as 'n veroordeelde meer rond te loop nie, maar as 'n vrygekoopte, as 'n kind van God. Kom ons sluit die oë. Liewe Heer, dankie vir die liefde en die genade. Liewe Heer, help ons, laat ons nie soos in Romeine 1, diegene sal wees wat die waarheid onderdruk nie. Alhoewel ons die waarheid ken, en dit in ons geopenbaar word. Help ons dat ons nie sal skaam vir die evangelie nie. Help ons om te besef dat deur u evangelie, u geregtigheid geopenbaar word. Vader, help ons, dat ons op 'n daaglikse basis ons by u voete sal neerplaas. Ons wil nie meer as veroordeelders rondloop nie. Maar ons wil die Gees toelaat om u verbond op ons harte te skryf, sodat ons heel kan raak. Sodat ons nou geset sal wandel volgens u weë. Laat ons in u voetspore sal wandel met u Gees wat ons lei. Liewe Heer, waar ons nog vleeslik is, vra ek u dat u die vleeslike dinge van ons sal verwyder. Dat ons geestelik sal raak en in die Gees sal wandel. Dat ons sal uitsien na u koninkryk wat kom. Dat die koninkryk alreeds in ons harte 'n werklikheid sal wees. Liewe Here, dat wanneer ons daar buite rondwandel, dat die mense sal sien ons wandel nie in die vlees nie, maar in die Gees. Dis my gebed in Jesus naam alleen. Amen.